Ons is terug met Arno Greef en ons gaan begin by hoe jy jou breek in die industrie gekry het. Ek audisie al lank, omtrent vanaf ek so 16 was. Ek dink ek het al omtrent so 100 audisies afgelê in my lewe. En toe ek einde matriek was, toe moes ek nou besluit gaan ek nou swat, gaan ek 'n gap jaar vat en so aan. En toe besluit ek ja, ek wil 'n gap jaar vat en maar net voltyds audisie en kyk wat gebeur. En toe aan die einde van matriek, ek dink omtrent dit was net voor my eindeksamen, toe het ek 'n audisie by Binnelanders. En toe gaan ek vir die rol. Toe nie gekry nie, hulle het gesê ek lyk bietjie te oud, wat die eerste was, want gewoonlik was ek altyd te jong. Maar toe gelukkig, hulle was besig om 'n ander rol in te skryf. En ja, toe het hulle nou nog iemand anders te gekry nie, gevra of ek beskikbaar was. En ja, toe begin ek al op 3 maande kontrak en toe gelukkig tel het op van daar af.